Welkom bij die grootste boksgeveg van 2020. Kom ons vind uit wie gaan wen. 1 boksgeveg, 2 opponente, 4 rondes. Wie denk jy gaan wen? Wat zou gebeuren als COVID-19 in die boks kruip saam met die Heilige Gees klim en hulle 'n boksgeveg hou? Wie denk jy sou wen? Ronde nummer 1. Waar kom hulle vandaan? Daar is 'n klomp slim mense wat vir ons vertel dat COVID-19 nie in 'n laboratorium gemaak is nie, maar dat het van dieren afkom en dat mense daai dieren geëet het wat hulle nie moes nie. En daai persoon het iemand anders aangesteek en toe iemand anders aangesteek en so het aangegaan totdat die hele wêreld nou al siek word. Maar waar kom die Heilige Gees vandaan? Het jy geweet dat die enige eerste keer wat ons van die Heilige Gees lees is in Genesis 1 vers 2? Dit is reg. Die tweede vers in die hele Bybel vertel al vir ons van die Heilige Gees. En ons noem hom die Gees van God. En daar staan dat die Gees oor die water gesweef het. Met ander woorde, die Heilige Gees was nog altyd daar, het nog altyd bestaan. En belangriker, die Heilige Gees is self God. Maar hoe het dan gebeur dat die Heilige Gees by ons uitgekom het? Daarvan lees ons in Jesus se lewe. Jesus is ons aarde toe gestuur om vir ons 'n nuwe manier van lewe te kom wys. Maar nadat Jesus gekruisig is en hy opgestaan het, het hy vir sy disippels en 'n klomp ander mense vertel dat hy ongelukkig terug moet gaan. Terug moet gaan hemel toe. En dit vier ons môre met hemelvaart, waar Jesus terug is op 'n wolk hemel toe en aan die regterhand van God sit. Maar Jesus het daardie dag gesê, ons hoef nie bekommerd te wees nie, want wanneer hy weg sou gaan, sou ons nie alleen wees nie. Maar hy gaan iemand in sy plek vir ons stuur. En dit is die Heilige Gees. Sien, Jesus het langs mense geloop. Maar toe die Heilige Gees uitgestort word, het dit op elke gelowige gerus. En dit beteken dat die Heilige Gees in elke liewe gelowige kom bly het. Hoe cool is dit? Jesus loop nie net meer langs ons nie, maar die Heilige Gees woon nou binne ons. Wil jy ook die Heilige Gees hê? Hoe kry mens die Heilige Gees? Al wat jy hoef te doen, is om Jesus Christus as jou verlosser aan te neem. Dit beteken, jy moet glo dat die enigste manier wat jy in die hemel kan kom, is deur Jesus se genade. So jy kan net nou, daar waar jy sit, saam met mama en papa bid en vir Jesus vra om die koning van jou hart te word. Vir Jesus vra om jou sondes weg te neem en dan te sê, jy glo in Jesus as die enigste manier om in die hemel te kom. En dan ontvang ek en jy die Heilige Gees as 'n persent, 'n persent wat ons nie verdien nie. Dis gratis en dit is die grootste persent wat ons ooit in ons lewe kan kry. Die Heilige Gees was nog van die begin af daar en hy is self God. Ek dink nie dat COVID-19 die Heilige Gees daaroor kan wen nie. So die wenner van hierdie ronde is die Heilige Gees. As jy wil weet wie se wenner in ronde 2, skakel Sondag in.